Dis nog 'n episode hier op Beers, Bats and Balls. 'n Paar gaste hierdie week. Ek het ongelukkig vir Jan weer vergeet in Somerset West. Hy is nog steeds besig om te leer aan sy geskiedenis-toets. Hierdie week het ek vir Rozaan Wester al die pad van Mossel Bay op vakansie in die Stellenbosch en die Parel. Welkom Rozaan. Dankie. Lekker. Dan het ek 'n vriendin, filosoof van ons tyd, Jankie Plankie. Ons is nie vriende nie, ons is slegs kollegas. Dit maak my elke keer hartseer wat jy dit sê, maar okay, lekker. En dan het ons 'n baie spesiale gas hier van Aanklas se geleerdere. Dis Arnold. Ja, so jy kan hoor klink soos ander kinders nie, maar is nog nie. Is op pad. En in hierdie episode gaan ons praat oor die top 10 alternatiewe Afrikaanse kunstenaars. So dit kan 'n band wees, dit kan 'n kunstenaar wees. En ons het nie 'n time frame op dit gesit. Dit kan enigiets wees van die 70s, 80s, 90s, die 2000s, die 10s en tot nou toe. Kan dit enigiemand Ek het myne in dekades gedeel, soos 2 per dekade. Want ek kan nie, anders gaan ek net die MK top 10 herhaal van 2010. Ek dink MK 2010, die April rond was hulle peak gewees. En ja, dis nou 11 jaar sodat MK nie meer bestaan nie en daar's nog soveel ander bands intussen ook bygekom. 11 jaar. Ja, maar top 10. Soort oud. Goed, Jeffrey, Okay. begin vir ons daar, jou nommer 10. My nommer 10 is die liedjie boer Anton Goosen. Vir sy tyd was dit 'n ongelooflike alternatiewe ou. Ek dink as jy dink, en as ek het by vorige episode wat ons gepraat oor top 10 songs, ek actually van hom vergeet. As jy dink aan 'n liedjie soos Brief vir Simon, die beeldspraak wat daar uitkom, ek sit 5:00 die oggend op die Hillbrow toring en wag. Ek dink 'n ou kan al daai goeders kry en dit is wat ek draai soek uit musiek uit. Dis hoekom ek nie into kommersiële stuff is nie, is omdat jy nie 'n prentjie vir jouself kan bou nie. Ja. En met iets soos Anton Goosen, baie van sy liedjies is dit. En jy kan wyd gaan. Ewen Blommetjie gedenk aan my. Die classic. Ja, as jy deur die kamer daar sien ry op pad Mossel Bay toe. Jy kan jy goed imagine. Ek het met 'n kollega altyd getoer van Bloemfontein af terug Mossel Bay toe. As deur die kamer daar sien ry, dan dink jy net aan daai goeders. As ek speel Anton Goosen en goed. So it's amazing. So ja, sort twyfel die liedjie boer Anton Goosen. Wat's joune, Janke? Nee, ons gaan Rozaan volgende. Wel, julle, ek was nie veronderstel om deel van dit te wees. Okay, ons skryf vir Rozaan 'n gap om nog te dink. Ek wil net sê is baie cool. Ek is ook vanaf Mossel Bay, baie random. Ek kom van die Parel. Kom ons haal nou maar nie skool sê jy goed aan nie. Shout out Mossel Bay. Ja, dankie. Lekker Laparon. Ja, nee. Okay, kom ons terug by ons onderwerp voor iemand hulle werk kwytraak. Ja, so ek sou sê ek het gegaan, myne is in dekades ingedeel. So ek het gegaan met die wat ek kan onthou, wel nie dat ek kan onthou nie, maar wat die eerste impak in my lewe gemaak het is definitief die 80er jare se voelvry beweging. Dit is legendariese oomblikke waar my ouers betrokke was. My pa het gecrowdsurf tydens die voelvry konsert in Potch in die Royal Hotel wat nog daar was. Ek weet nie of die Royal Hotel in Potch meer bestaan nie. My ma daai tyd sy is nog steeds my hero. My ma het die voorreg gehad om 'n onderhoud te voer met die gereformeerde bluesband en Johannes Kerkorrel en Koos Kombuis en sy het 'n stunning foto wat in ons huis is van Koos Kombuis wat in die mall daar in Potch, by so 'n Riverwalk Mall, ek dink een daai mall. Voor die mall sit voor 'n poster van Bless Bridges, sit daar 'n gerookte Koos Kombuis en hy's 'n 20 something en dit was die voelvry toer gewees en ja, so vir my sal ek sê my my nommer 10 gaan ek sê is Johannes Kerkorrel en die gereformeerde bluesband. Musikaal is belangrik, maar ek dink as ons gaan kyk na alternatiewe Afrikaans, moet mens ook kyk wat sê die musiek, jy weet, is dit net hoekom ek nie van kommersiële musiek hou nie, is daar's nie iets diep daaraan nie, daar's nie 'n boodskap daaraan nie. Daar's nie. Dink jy dit gaan net oor geld? Nee, dit nie, jy weet, maar dit was ook 'n tyd en 'n plek al voor, moenie my verkeerd verstaan nie. Kommersiële musiek, jy weet, ek hou net soveel van 'n sokkie treffer soos die ander meisies van die Vrystaat af. Jy weet, Janke is van die Vrystaat. Ek is van die Vrystaat. Maar ja, ek hou van die musiek wat bietjie van 'n dieper betekenis het en as mens kyk na gereformeerde bluesband en Johannes Kerkorrel nie, die opstanding, die politieke kommentaar wat hulle gelewer het met ons ry 'n BMW, hoe iconic is daai song nie. Ja. En dan het jy ook weer as mens kyk na kommersieel
jy het hulle song, wel Johannes Kerkel die gereformeerde bluesband se song Ossewa. Daar's nie 'n dieper boodskap daar nie. Dis 'n fun pop sing-song, jam song, maar dit is nog steeds great. Is dit kommersieel? Nee, is nog steeds alternatief, maar ja, vir my nommer 10 gereformeerde bluesband. Ek is nogal geneig om jou saam te stem. Hulle het nie by my 10 gestraik, hulle is bietjie hoër op in my rankings. Ek dink in die tyd wat hulle gedoen het op kampusse om uit te praat teen iets soos apartheid. En ek dink dit gaan weier as mens nou gaan luister na iets van soos van Kou Kartel wat daai song het energie wat gaan teen die hele stelsel van jy moet in 'n ry staan, jy moet jou paaiemente betaal, al daai goed van hoe lewe veronderstel was om te wees. En dis wat ek dink Jawel. die stelsel baie keer gaan nou, ek kan ons weer ons kan sommer nou al dieper indelf by iemand anders se lys. Ek kom weer by Fokol Felicika uit wat self sê werk, trou en kinders kry en moontlik dan aan depressie ly. Ja. Weet dit is maar die roetine wat ons wat gevolg word. Ek dink ouens en ek het al baie reekse gehoor en baie dokumentêre hoor mense wat Johannes Kerkel gedoen het vir die Walkway vir die res van die alternatiewe bands in Suid-Afrika nou. Dat baie van hierdie ouens wat nou besig is om te sing soos Van Coke, Jack Barrow, dalk van Plets en ook sou nie bestaan as gevolg van as dit was vir die werk van die van Kerkorrel en gereformeerde bluesband en maar Jeffrey, ek gaan jou nog gou hier kort knip en vir jou sê ons kan 'n hele reeks doen op BS Bats and Balls net oor alternatiewe Afrikaanse musiek. Ons kan dit 'n weeklikse episode maak. But you going back. Deep dive. Nee, ons kan deep dive, ons kan elektronies doen, maar kom ons maak gou hierdie volgende paar punte aansienlik korter. En ons vra vir Arnold, wat is jou nommer 10 want ons het nog 'n goeie 40 acts om te cover. Ons het 'n paar. Wel, ek het 5 minute terug uitgevind. Ek is deel van hierdie. Welkom broer. Hallo, hi. Ek het nie 'n vaste top 10 lys nie, maar ek het natuurlik baie kunstenaars in my brein. Ek weet wie nommer 1 is in my kop. So ek sal nog nie daarby uitkom nie. En ek dink nommer 10 is dalk 'n curveball. Dis een van die heel eerste Afrikaanse acts wat ek regtig na begin luister het. En dit was die Disselblom. Wow. Disselboom, nee, 'n blom. Sê blom nie. Wow, Disselblom. Confusie vir my. Ja, ek dink aan die idioom, klop Disselboom, maar Jornay. Disselblom. Met Jornay. Ek onthou as 'n kind ons het die album gehad en ek het dit was vir so skandalies. Ja. Om 'n sang te sing oor nikotien en koffie en. Ja. Nou, eers ek is nie 100 jaar oud nie, maar ek was soos laerskool. Ja. En ek het gesing 'n kort jy soos nikotien en my koffie en. Dit is 'n ongelooflike song. Daai het my al die pad geplaas. Dit so baie liedjies. Ek weet daar's die een sang. Jou imbeciel is flippend dom. Jy gee my hartaanval reg agter die Sê, stuur. daar's die een jou moervrou. Moervrou. Ek se Michael Angelo. There we go. Ek probeer nog wel uitvind. Dit is iconic. Dit is wat hy sing van dis die hy ontmoet die meisie se familie en al die verskillende goed. Ja. Van jou sussie flirt met my, jou boetie beklei met my, jou pa boelie my, jou ma en dan alles en dan van dis so beautiful, maar ek is lief vir jou en wat ek bly lief vir jou want jy bly by my en jy is lief vir my. Soos daai band was vir my net ek dink hulle bestaan meer nie, hy's nou op radio of waar ook al. Ja. En soos dit was vir my die founding. Ek was baie lank actually very anti-Afrikaanse musiek gewees, veral alternatiewe Afrikaanse musiek, which is ironic considering wat ek nou doen vir 'n lewe. Maar ja. Ek het baie van Jornay gehou. Ek het in Bloemfontein groot geword, so die hele ding van OFM, elke middag na Jornay te luister. Jornay van Huisteen. Okay, het jy nou jou nommer 10 vir ons gesong? Ek het ook op die nummertjie uitgevind, maar kom ons sê Jan Blom se Johnny die Blues. Dis my wat? Johnny die Blues, wat so? Ja, maar ons is dan net by artists. Is jou nommer 10, jou top 10 artists is daar by Jan Blom. Nommer 10 is Jan Blom vir jou. Jan Blom is 'n classic, jy kan nie verkeerd gaan met Jan Blom nie. Okay, ons kan obviously herhaal vir jou eie redes. Okay. Jy het hom hoor op, dis ek wil sê. Ek sou ook as ek tog ons doen liedjies top 10. Nee, dit is 'n paar episodes gelede al. Oh wow. Ja, ons is nou by artists. Okay, nee, skip vir my heeltemal. Okay. Skip my heeltemal. Jeffrey, jou nommer 9, wat gee jy vir My nommer 9 gaan, dit is een artist en dit is 'n band. Die band is Engels. Die ou kom uit Bellville. Die stem van Bellville. Lado Liebenberg. Hy verjaar vandag, by the way. Ek weet ons is nou besig om hierdie te rekord. Dis vandag se verjaarsdag. Hy luister. Happy birthday Lado. Love you boo boo. Ja. Ek het actually 'n song van hom ontdek. Dit is 'n sorry, 'n tangent. Ja, Dit vind ek Kayla, sy's nou joernalis by Nuus 24 gewaak al. En daar was hierdie band gewees met die naam Hello Beautiful.
wat Ek onthou niks dit. was van Bletsen. Bletsen. Yes. En daar's 'n song met Laudi op wat hy sing Afrikaans in dit. Toe besef ek hy's Afrikaans. Ja. Okay, maar dan Aiking was amazing geweest. Okay, maar in jy sy gaan nog tyd. gaan met Aiking en Ladu. Weet jy by Ladu of Ladu. Aiking? Jy moet kies. Wel, Nee, jy moet kies. Dis want moeilik wat jy wil gaan vra. myne Ek beïnvloed. weet dit kom nou terug met Frans van Coke se goeie Nee, maar okay, later. so ons gaan Janus Ladu. Ja. Okay, ek het belangrijk my nommer 9, maar okay, hy's nie my nommer 9 nie. Hy rank definitief baie hoër op. Maar gaan ek insit vir Aiking want jy het hoekom ek dit sê is jy het die perfekte Holy Trinity in Aiking met hulle eerste badge. En nog steeds, hulle goed nou ook, maar vir hulle eerste badge want jy het musically dis pragtig. Safest Houses is my nodig. Ja. Safest Houses, South African dit is- classic song. Catch a Light Ja, is net maar so dit mooi. al daai, maar Aiking spesifiek melodically die musiek is pragtig. Maar dan jy klankgewys dat jy Laudo Liebenberg se stem wat Hunter Kennedy se woorde vir jou weergee. Die ouer albums. En met die ouer albums en daai Trinity wat jy daar kry, hoekom Aiking een van my favorites is ek is you have lyric people, you have music people, ek is baie verre lyric person en Aiking is van daar's baie bands wat doen wel bands wat reg kry, maar Aiking is vir my South African en local 'n band wat dit perfek reg kry om klankgewys en liriekgewys ewe density te skep en weer te gee aan die luisteraar en I'm a big fan. Ek dink die groot ding is vir my persoonlik wat baie meer oppervlakkig dan kyk, maar ook obviously ook die lyrics speel vir my 'n moeë rol, maar net Laudo se stem. Die bas. Oh. Ja, is ongelooflik. So ja, ek stem saam met jou. Aiking is amazing. Arnold nommer 9 vir jou. Verskillende effens 'n sound van 'n bietjie van die klank. Ek voel ons doen baie meer rock and roll alternatief. Ek ag hierdie nog steeds as alternatief, maar een van die mees influential acts vir my in Afrikaans, in alternatiewe Afrikaans. Die 3-manskap van Bitter Einder. Yes! Die masjiene moet gedink. Die masjien wil dans. There we go. Ag, daar is ek onthou in die COVID tyd, ek was nie by op die koppie nie. Dit is iets wat ek nou nog hartseer is ek gemis het. Ek het kaartjies gehad vir of 'n kaartjie gehad vir laaste op die koppie, kon nie gaan nie. My ouers het gewerf vir my vliegkaartjie te koop. Dit was 'n whole shebang. En ek swartseer, maar toe ek onthou in die COVID pandemie toe dit getref het en ek het so na live music en events en gigs verlang. Oh, daar op die koppie het ek video's, daai op die ja. koppie video van Bitter Einder wat hulle begin met ons is die ons het hulle met daai begin en daai want die ding met Bitter Einder is ook you can call it an act but it's not a band, it's a performance, it's an experience want jy kan nie net die musiek luister nie, jy moet daai met 'n live performance van Bitter Einder, daai visuals wat na vore kom saam met dit. Oh yes, sorry ek het heeltemal maar Bitter Einder, yes, Sidetrack. Nice Arnold. Ja, ek het die eerste keer wat ek met Bitter Einder te doen gehad of my kennisname met Bitter Einder was actually saam met Bouwer Bosch, was collab met Bouwer Bosch toe Bouwer Bosch 'n song geskryf het vir sy pa wat oorlede is aan kanker. Dis kanker geweest. Ja, ja, kanker, anker. Kanker, ja. Ja. Ek meen selfs as jy praat van Bitter Einder, ek meen Piet van Pletsen obviously was daar. Ja. Jaco van der Merwe wat ook Op sy eie uitstekend is. Maar daai die ander persoon wat almal nie altyd sy guns vergeet nie, of wat sy naam. Louis Minnaar. Sy suster is ook 'n opera sanger as ek nie verkeerd te sien. So Louis Minnaar het al die visuals gedoen van Bitter Einder. Hulle het musiekvideo's gemaak vir Heuwels Fokhof. Jack Sparrow dink ek. Ek weet definitief van Cocartel. Ja, daar's 'n hele voor ons paar stopwording wat het video vir gedoen. En soos ek voel net die was een van die min acts wat hy visual aesthetic verder gevat het. Dis nie net die musiek hier, dis verder. En al hulle musiek is regtig dit is poësie, honestly. Hy het nie baie dommer for lack of a better word, love you van Bletsen, maar that's part of the act, it's a joke it's act. part of the act, It's part of the act and I fucking love that. Maar hy het obviously die meer baie ernstige ding gevat. En ja, Bitter Einder is vir my nog up there. Ek weet Absoluut nie, up there. ek hoop regtig dit gebeur dat hierdie podcast by Jaco van der Merwe uitkom en dat hy dit luister. En ek wil net sê Ja, vir my 20 luisteraars. ek was 'n laat laerskool hoërskool dogtertjie in Parys in die Vrystaat in 'n skoolsaal. Het daar 'n orkes van Tix kom perform.
En het die man losgetrek en begin rap. En al my vriende was soos, wat is hierdie? En ek was soos, oh my word, hoe is die coolste dude ooit? En ek het legit oorweeg om op Tix te gaan swat. En ek was soos, ek wil ook daai ding doen wat daai ou gedoen het. Dit was so cool. En op 'n later stadium in my lewe het ek besef dit was Jaco van der Merwe en het was net soos so even voor Bitter Einder was ek al soos 'n Jaco van der Merwe fan. Maar- Still to today. Reken jy in daai tyd, ek weet soos MK het 'n hengse rol gespeel, dink jy hy of julle maak dit oop vir die tafel, was alternatief altyd groot? Soos in die 2010s. Ek het al 'n baie similar ding op 'n ander medium gesê oor MK. En dit gaan basies oor, ek dink alternatief was nog altyd groter rig, maar jy moet in ag neem in die veral die ek wil sê laat 2000s in die 2000s, al hierdie groot acts. Ek praat van jou Fokhoff, jou Jewels, jou Parrows, jou Aikings, toe hulle almal Bitter Einder, toe hulle almal groot geword het. Die musiek wat almal oor die wêreld geluister het, was Green Day, Linkin Park, Blink-182, Avril Lavigne. Dit was die popkunstenaars van daai tyd. En musiek gaan altyd in siklusse. Ek dink daar is natuurlik nog 'n groot mark vir alternatief. Dit is definitief nie meer so groot wat dit was nie. Ek gaan wel sê ek dink dit kom terug. Daar is as ek kyk na die groot Amerikaanse popkunstenaars, jou Olivia Rodrigo, hell even Billie Eilish, hulle maak rock songs nou, for lack of a better word, pop rock, maar daar is 'n element wat terugkom. Dis 'n gesprek wat ek en Arnold al vroeër gehad het en ons het ek sê dat my Spotify playlist is my kinders. Ek is liewer vir my Spotify playlist as van my actual vriende. Maar daar's een playlist wat ek en Arnold so saam begin maak het en sy naam is For the Girls, the Gays and the Days en dit gaan oor al jou girlies, jou gay icons, jou queer icons wat rock terugbring. Ja. Ek praat van harde amper dad rock en soos rock and roll, vuil rock and roll grungy vibes wat altyd they were the white men. Dit was hulle wat dit altyd gedoen het en nou sê girlie soos ons gaan dit nou doen. And I love that. Maar ons is nou by nommer 8. Tiger is. Rosa. Ja, Jeffrey. Okay. Okay, my nommer 8. Sis Janke. My nommer 8 is van Kou Kartel. Oh, Ek gaan dit Oh, wow. Yes. Dis al wat ek wil voel sê. mense hoef niks verder sê Ja, van ek Kou gaan niks Kartel verder nie. sê. Ag, dit net. Frans wil Kou praat van dit as die donkerste tyd in sy lewe. Is die beste vir my lewe. Sorry Fatsa. Ek gaan op my troue en my begrafnis sing. Ek hoop net ek het dit in die vorige podcast ook gesê en ek gaan dit nie lees hê tot hy dit hoor. Hy gaan my troue en my begrafnis. Maar die insaneste ding van François is, soos ek ken hom al vir baie lank. 'n Mens sal dink hy sal groot kop wees van al sy fame, van alles wat hy al sy lewe gedoen het, maar hy is nie. Hy is die werklik die sweetste, nice, vriendelikste mens. persoon in die industrie. Dit is 'n plesier elke keer wat jy hom sien, elke keer wat jy hom werk. En Ja. 'n fabulous ding vir my en dit met Franchise spesifiek, maar die bande, die hele Hulle almal, hulle almal, absoluut. Almal van hulle is so nederig en vir my wat absoluut en Ek het noem dit- gesien ek- Snyk lag vir my. Hy het gekomment op 'n Instagram video waar Jeffrey se foon gesteel word en dis hoekom hierdie podcast episode so 'n bietjie delayed is. Maar Ons baie beter produksie- klank. Ons produksiemeester het ons opname toestel verloor. Maar nietemin, nee, wat Kyk, ek beter love as die van almal vorige van hulle is Motorola. ongelooflik nederig en fantasties en ek het die voorreg regtig en ek noem dit 'n voorreg want dit is regtig 'n voorreg en 'n eer gehad het om hulle al te ontmoet en bietjie te gesels en jy weet ook al tot 'n mate saam met hulle te werk was jy weet net so nie verbygegaan. Nou is dit jare later, hulle groet maar nog steeds op die naam, hulle onthou wie ek is en jy weet, jy is nie net nog 'n fan nie en dis nie net ek wat die voorreg het om dit hulle werk nie. Ek sien dit met ander fans ook. Hulle doen regtig moeite met hulle fans en dit is 'n ding wat hulle ook so plat, omdat hulle so plat op die aarde is, kry hulle net nog fans and that's amazing en ja. Sê jy dit nou om 'n gesprek te begin of te einde of as die einde van die begin? Want Janke was op die music video van Die begin van die einde. Correct. Okay. Ek wil net sê jou woordorde hier is baie. Ek moes dit baie stadig daar uitwerk om net Nee, goed, ons Okay. we will put a link in bio. We will put a link in bio. Volgende vir my, Johannes Kerkorrel. Ons het nou gesê wat alles. Ek dink dit was ongelooflik. Ek het was blootgestel aan Johannes Kerkorrel deur my pa. My pa het baie Ralph Rabie
bietjies vir my gespeel. Ek dink my eerste kennisname met dit was Sit Dit Af. Is iets wat ek nou as geskiedenisonderwyser nog steeds speel vir kinders in die klas. Om te verstaan wat was die politieke klimaat in die laat 80s, in die early 90s gewees. Dat daar, en hulle was die vaandeldraers gewees van die ouens van die Afrikaner gemeenskap wat gatvol was vir apartheid. Jy weet altyd van die internasionale mark en jy weet van die maar daar was ewe skielik wit Afrikaanse ouens wat gatvol was vir apartheid. So ja, Johannes Kerkorrel in daai sens. Kerkorrel, okay, ek weet nie meer wat ek al gesê wat nie. Okay, daar's een wat ek wil ingooi hierso, maar hy's ook. Okay nee, kom ek gaan by my. Is ons nou nummer 7? Ons is nou by nummer 7. Hy het gesê ag, En jy? Ag, ek weet, ek kan ook Ons sal weet as ons weer by top 5 is. Okay, Ja. nee, goed. Ons kan net praat oor bands waarvan ons hou. Dis eintlik wat nou hier aangaan. Nee, daar's enetjie wat ek wil bysit, ook uit daai era uit wat ek nou gesê het, ek het net 'n bietjie weer dekade gewys. Wat vir my baie belangrik is natuurlik uit die voelvrye beweging is jou Koos Kombuis. Ek weet uit latere jare nog steeds gefeature in die 90s en die 2000s. Hy is nog steeds besig, hy is nog steeds aan die gang, hy publiseer nog. En ek sal nie sê hy het sy peak bereik nie, glad nie, maar ek dink waar ek nou is as iemand in my 20s, sy eerste werk, sy werk van toe hy in sy 20s was, sy gedigte van daardie tyd, sy skryfwerk en veral sy lirieke, kan ek baie meer vereenselwig. So dit is, Koos Kombuis vir my as ek kom, soos ek sê, hy is moeilik om in 'n dekade te plaas, maar ek sê die tyd wat ek tans die meeste van hou en wat ek baie oral gelees het en so, gaan dan nou wees jou 80s, die voelvrye tyd. Ek meen ek moet ook sê Koos Kombuis vandag nog, as jy hom na 'n show gaan kyk, hy sit daar met sy bottel rooiwyn, sy plastic flip file met al sy songs se woorde in. Dis fabulous. Nee, dis fabulous. Hy vertel. Hy het nie 'n setlist nie. Hy sê bring daar alles in 'n flip file met al sy songs. Dan vra hy vir jou Wat wil jy hoor? Wat wil jy hoor? Wat is die En dan vibe van die draai dag? hy weer. Is dit jonger persone wat bietjie meer gesyp is? Is dit ouer mense? Elke liewe show is verskillend. En ek En dink- nou hou nie op, hy gaan dan. Jy moet hom afjaag van die stage af omtrent. Hy wil net anders speel. Ek dink as jy op 70 nog 'n ek was lucky, ek het nou reg by die boer vir hom gaan kyk in Durbanville. As jy op 70 nog 'n plek kan volpak, dan beteken dit jy kon jouself reinvent soos wat die tyd aangaan. Ongelooflike. Ek stem nogal saam. Okay, Arnold, jou nommer 8. Nommer 8 I suppose. Ek moet nou bieg met 'n caveat van hierdie sit wat die mense dit dis verkeerde woord. Anyway, Zinkplaat is definitief een van die mees. Dit is my nommer 7. Yes, maar ek moet sê met 'n maar, ek het hulle later ontdek. Ek was by een van die laaste shows gewees in Bohemia in Stellenbosch. En dit was my heel eerste Zinkplaat show wat ek gesien het. En dis ek soos, oh wow, hier is amazing, hier is fantasties. En toe is hulle verby. En jare later het ek het die voorreg gehad om met Bason vriende te word en van die gitaris. Ek het actually, fun fact, ek het strafreg tat gehad by Bytel. Wat ook in Zinkplaat was. Ja, hier is 'n helse throwback. Maar ja, Zinkplaat nou obviously Hulle kom nou terug vir 'n aand. hulle kom terug vir een aand. Waar record Arnold? breaking ticket sales. Record breaking vir Daisy Jones. Ons nog nooit hierdie ervaar nie. Ons moes nog kaartjies oopmaak wat al klaar uitverkoop is. So ja, dis amazing. Dit is 17de, né? Zinkplaat 17 Augustus. Yes. Ek het regtig oorweeg om my Taylor Swift kaartjie te verkoop om net in Suid-Afrika te bly. Ek het geloof Om in die te kan- comments. Hierdie is my eras toer. Ek beautiful. Ja, ek sal my Taylor Swift kaartjie verkoop want ek kan weer Taylor Swift kyk. Gaan ek ooit weer kan Zinkplaat kyk? You don't know. Huh? Maar nietemin, goed, Rizon, jy vir ons nommer 8. My nommer 8 is klop as jy maak dit vir Ons is nommer by 7. Wat staan okay, Dit was 7. 7-8. Ons nou by 6. Okay, Koos. 6, Jeffrey 6. Dis nummer 6. Koos was 7. Het ons hier gemis? Kousie Tally. 6. Melktart kommissie. Tannie Lucinda. Tannie Lucinda, shout out. Tannie Lucinda, jy is my alles. Jy is die mooiste kind op aarde en jy Maar is ver. maar daai hele band, Gifberg
moet ek dit noem. Ja. Is so special. Ek is mal. Okay, so vir konteks, ek en Arnold is baie lief vir feeste. Arnold is 'n band manager en events manager hier by verskeie venues in Stellenbosch, so hy werk baie met bands. Ek is die ultimate groupie. Ek is die ultimate fangirl, ek is die ultimate woo girl. Ek staan front and center by die stage. Laat hulle sê die woo girl. Die woo girl wat swag like. Ja, ek is die girl wat help amps dra as ek moet, maar ja. So ons het baie feeste al saam gedoen, baie events by gewoon en Gifberg Spook, die jaarlikse fees daar net diskant van Reinsdorp. Herman Kleinhand se fees waar Melktertkommissie ook speel. Ons het was 2 jaar ry daar en saam met die mense van die Melktertkommissie gekuier en wow, hulle is vriende van die begin af. Lucinda, julle is ongelooflik. Almal van julle om saam met julle te kuier, saam met julle te hang en hierdie songs wat Ek is so bly jy vat van selfspreek dat hulle luister. Ja. Hierdie songs wat ons geluister het as kinders wat om dit weer te hoor, hoeveel jaar, 10 jaar later en is nog steeds so mooi. Ag, Melktertkommissie deur en deur. Hulle het begin met Deep Rock Spider, né? Rock Spider, yes. Wat? Regtig? Ek dink so. As ek reg onthou, hulle het begin met Rock Spider, Glaskas, want hulle dis Glaskas en Melktertkommissie. 4-hoekige sirkel, jy maar so by. Driehoekige sirkel. Also a big fan van driehoekige sirkel. Alleen nou Desember was al. Alleen nou ja. Nee, driehoekige sirkel is die song. Alleen nou Desember is band. Oh, okay, sorry. Anyway, maar anyway, ons kan 'n lang gesprek oor MK bands alleen hê. Maar okay, Melktertkommissie. Ek sal sê my nommer 6. Gaan ek 'n bietjie spanner in die hooks gooi hierso. Vir die genres wat ons nagecover het, maar ek dink wat ons net alternatiewe Afrikaans is, 'n absolute ikoon wat baie accolades kry, maar ek voel hy verdien nog meer. 'n Stukkie Early B, guys. Hey, van die Dalla. Van die Dalla meisie. Ag, Early B is net ek dink vir my, ek het so boeke en papier en goed maak, iconic quotes en goed wat ek hoor neerskryf wat regtig my Ek weet klaar wat die volgende gaan sê. En die iconic line, want ek is min gespin soos nat wasgoed. Julle Want die bietjie my. gee vir my man 'n Hertzogprys. Gee vir hom die Nobelprys vir letterkunde vir daai line aan Ja, ek moet sê ek het al die voorreg gehad om baie met hom te werk, by feeste MC of toe ek op radio was. En hy was veronderstel om in te kom vir 'n onderhoud eendag saam met my 8:00 die oggend. Dit was veronderstel om 'n 10 minuut gesprek te wees. Hy het vir 2 ure daar gebly. Ek en hy het net gesit en gesels met die mics aan en alles. En ek het alles van hom geleer. Hy is een van die mees vriendelikste mense. Hy lyk verskriklik down to earth. Ag, verskriklik. Omdat hy kort is, nee maar. Daar's al een song wat hy en Karen Zoid saam gedoen het op Suid-Afrika. Deur 'n druk. Ek dink is die song se naam. Ongelooflike nice song. Ek dink is uit die moeilike tye toe Early B nog nie juist Early B was nie. Ongelooflike artist. Arnold, jou nommer 6. Ek gaan in 'n similar vein gaan as Eddie B. Sy'n rapper. Sy is ongelukkig nie meer met ons nie. Nee, dis wat ek wil sê. Maar Angie U verdien 10,000 shout-outs. Angie. What a freaking angel. Dit was my Sy nommer is stunning. Okay, dis 'n podcast, so ons kan dit te lank doen nie, maar kan ons so 3 seconds of silence vir Angie doen? Ja, asseblief. 1 2 3. Okay. Maar like Angie, Ja, ag, Angie. so sweetheart. Ek was bevoorreg geweest. Ek het 'n fees ge-MC en haar bestuurder was Wynand van Fokol Polisie. Volkie. En Valkia, ons staan backstage en ek sien Angie is baie gestres. Hy kom na my toe, ek val vir hom soos, hoekom lyk sy so gestres? En dit is net soos, nee maar Arnold, jy moet verstaan, 6 maande terug het niemand geweet wie sy is nie. Nou toer sy die land vol, sy doen al die feeste, sy is bietjie overwhelmed, en there's a lot going on in her life. En elke keer het sy het gekill, elke keer was fantasties. Die mense het haat vir haar gegee, so onnodig. Which I don't get. People hate change. People hate change veral in 'n something konservatiewe different. Afrikaanse ou taaltjie wat ons het, jy weet. Ek onthou met daai einste show en dis is so probably irrelevant, but this is my one iconic memory met Angie U is ons was by die show gewees en ek reg staan en een van my vriende kom toe na my toe aangehardloop en hy sê
"Het jy sigarette?" En ek sê, "Ek het sigarette." En hy sê, "Angie soek sigarette." En ek sê, "Wat is sigarette?" En hy kom na die tyd na my toe en hy sê, "Angie, oe, se baie dankie vir die sigarette, sy het regtig nodig." En ek sê, "I did that, sis Angie." Deel gedoen vir Ja, ek Angie. het my deel gedoen. Maar dit was so dit was my so, okay, it was never his own, like daai girlhood moment van, you've got a girl in need and jy's just, everything goes. Wat ook al, you've got a girl that needs something, ek gee nie om wat jy nodig het nie, al moet ek die klere van my lyf afskeer, I got you. En dit was so beautiful, like girlhood moment vir my, met sigarette. Dit was ek soos, Hoe baie van julle kyk Wyfie? oh fab. Maar Ek doen maak kyk nou nie. elke liewe episode van Wyf. Don't you? Ek is 2 episodes agter en ek het definitief nog nie vandag so gekyk. Ek's 4 episodes Ek is ook 4 agter. Maar ek is en Tando gaan weg, hy gaan Ermelo toe. Shut up, ons is nog nie daar nie. Kyk wat Kom my Ek kwaad. het vir julle nog spoilers vanaf LZ pad hoor. Jo, ons weet van daai een. Als het, nee jokes. Wat is nou eintlik in elk by geval nommer 5? baie van Angie Ooh se stuff is op Wyfie nou Ja, nog. al die Soundtrack, unreleased ja. tracks en ja. Is op Wyfie. Is ek reg as ek sê Margot sing van Algebeur? Margo? Margot Rothman. Hulle het saam liedjies sy en haar broer. Is daai nee, hy is op die show Cook. Daai is 'n hele ander show. Hy is op die show Cook. Yes. Well, Okay, so fabulous. Want ek gaan hom dan. Okay, jy was nou by Angie Ooh. Jy weet ons kan by sit, hierso is definitief Loukie Rothman. Ja. En dan ons kan oor Margot ook praat. Margot, I love you boo boo. Jy is fabulous en sy is 'n absolute meermin met daai beautiful hare van haar. En dan sy die sweetste mense ook. So anyway, maar Loukie Rothman het nou sound production gedoen of sound gedoen, of soundtrack gedoen vir Cook. On the show. Maar dit klink soos 'n Angie Ooh. Cindy Swanepoel. Exactly. So daar's 'n Daar was 'n een song wat baie dieselfde klink, ja. Ja, so dit is nie gedoen om Angie te replace of na te maak nie, maar dit was om vir daai vibe te gaan. Dit is baie die tot 'n mate Billie Eilish doen dit ook. Noah Cyrus het ook amper daai die very husky muted voice wat mense dink, "O, sy fluister net." En dan ek soos, "Probeer jy gou Sing daai so, met jou stem ja, doen?" probeer jy so Dit is sing. absolutely amazing. Okay. Ek weet nie meer waar ons Top nou- 5. Top 5. Ons is in top Okay, top 5. 5. Kan ons top 5 net gaan want hierdie episode is nou baie lank, die mense lankal op luister. Maar die Hoe wat dink nog jy is 'n is, podcast? so kan ons doen. Sê net jou top 5, al 5. Okay. Okay, sê net jou top 5. So ons het al die credit gegee vir die bottom 5, nou gaan ons rush deur die top 5. Ja, ja, Okay. ek vind ook Okay, fair enough. ja, jy moet andersom werk. Alright. Okay. Ek sal vinnig praat oor nommer 5, nommer 4 en nommer 3 en dan die top 2 sal ek bietjie meer tyd aan spandeer. Nommer 5, the Queen of Rock in South Africa. Oh, Afrikaners is plesierig. As musiek begin speel, Engel, Karen. Jakes van sy kas het gesê hy wil jou kinders sê jy's 'n ongelooflike mens. Eerlikheid. Dit is daai tannie Ons het wat 'n show van haar gaan live kyk. onthou ons jy? het back in the day Die toe eerste show wat ons op gaan kyk ja, het. toe het begin werk het, hè? Ja. Ek onthou. Dan vinnig gaan ek sê nommer 4 vir my was fucking polisiekar hey. bietjie ander I mean, I en dan nommer 3 waar ek graag meer wou sê, maar nou kan ek nie. Dit was fantasties. Dit was fantasties vir my introduction into flippin alternatiewe Afrikaanse musiek. Ek was 'n laaitie van wat graad 3. Die eerste keer Klein Tambotie Boom gehoor het toe hulle by Skouspel nog gesing het. Nore, ek mag gesproek op hierdie podcast. ek sal wel sê Gooi maar 'n woordjie. Jy werk What nie the meer. fuck was jy so jonk toe daai song uitgekom het? Jou liedjies nie so oud nie. ja, dis. Ek wil nie oor praat nie. Dit was 2008. 2009, ja. Wat 9? Ek was so 8, 9 jaar oud. 1 jaar. Ja, jy nog wat jy verjaar op Saterdag. Ek moet ook sê, dit was fantasties, is ook op my top 5. Hulle is die rede hoekom ek beginne Afrikaanse musiek luister het. 100% as gevolg van die sang Sonrotse. Oei. Oi. Sonrotse het my in 'n rabbit hole ingestuur. Ek dink hierdie is 'n groot claim wat ek maak. Ek dink as gevolg van die sang Sonrotse werk ek nou in die musiekindustrie. Want Sonrotse. daai was die rabbit hole wat my Was die lyrics of die instrumental? absoluut alles. Daai eerste Alles, album bro. die eerste album van jou was al die albums fantasties. Rofstoe greep. Daai eerste album sal ek sê is nog die beste album wat nog ooit in Afrikaans gemaak is in enige genre.
Big claim, I stand by it. Ek het nou die dag so van die heuwel saam met iemand baie lekker gesing op Rofstoei greep. Toe is my foon gesteel. Toe op pad terug kon ek nie verder sing nie. Toe was daar 'n rofstoei grip uit jou sak uit. Ja, nee. Laat ons asseblief die video net ook op die podcast se Instagram sit dat die mense net kan gaan kyk wat dit was. Nee, dit is baie hartseer. Ek kan gaan vanaand my top 5 sê want ek voel ek Top- het nie baie om by te dra nie. 3 uit die 5, ja. Top 3. Ja, Die onderste 3. onderste 3 van jou top 5. Okay, my nommer 5 is Jebels fantasties obviously. My nommer 4 is Coronzoid Mooi. en my Skok jy nommer maatjies 3 julle Jack Sparrow. Hey, Sorry as al enige kinders is wat luister. sexy Jack romantiese Sparrow. Afrikaanse rapper. Oh. Okay, nou Sexy, kan ek. romanties Afrikaans rap, sexy tannie, dit is 'n ouer rap lekker. Anyway, Ek het vandag vir Rosa gesê sy lyk vir my bietjie soos 'n tannie. Toe is sy verskriklik kwaad. okay, ek gaan nie so ek gaan deep dive een wat ons nog nie genoem het nie. My jury is nou my 5 en 4. Nommer 5 gaan ek definitief insit vir Glaskas. Iconic. Dion, love you too, honey boo boo. Hy's baie honey boo boos vir wie ek lief is, maar En tans in die band Johan Viljoen, shout out. yes, Johan Viljoen wat nou ook in Glaskas is. Wat die album produce het vir die Piesangskille. Yes, ons gaan nou nog by die Piesang Wow, speel. kom maar. Actually, kom ek gooi hom daar. Kom ek gooi hom daarin. Brand new, fresh off the bat. Hulle is nou so wat jaar en 'n half, maar by 2 Ja, jaar aan die dis gang. Die Piesang skille, ons is 'n random band van Potch. Absolutely love that. Piesang skille is iconic. Maar maandag aande ek vir die voorreg gehad het om al 'n paar rowwe naweke in Potch te gekuier het. As jy bourbons en so ken, dit is so mooi encapsulate en hulle sting met die Kaap ook. Ja, so 2 bands wat saam is en dis sommer one double whammy shout out vir Johan Viljoen, the fresh prince of Potchefstroom. Wat ook nou die hoofsanger is van Monarch, by the way. Yes, soos Monarch is nou wel 'n Engelse band. Ja, ja, Anders fair sou enough, kom ook fair in die plein, enough. ek sou Fair ook in die enough, top 10 fair enough. gegooi het. Maar ja, so my 4 en 5 is dan 'n Glaskas en die Piesangskille. Monarch is so cool. Love Monarch. Dit is so 'n ongelooflike cool band. Ja. My top 5, ek gaan baie nepotisties wees in my eie band in die mix ingooi. I have to, I'm very sorry. Contras is awesome. Maartsepunt. Maar het 'n punt, ons het as Afrikaanse rockband hier so begin. Hier in die Kaap, ons altyd gesê daar was die groot bands, daar was die Fokhofse en die Hewelse en daar was nie geen kleiner Afrikaanse bands and we did that ish. Ons het ons lekker goed gekry op TV gekom. Contrast is awesome. Shout out aan my band en my ouens. Dan natuurlik, ek het ook vir Hewels daar. En ek moet ook sê, ek het nog in my top 5 het ek nog 2 bands. Fokhof Prinsika was al genoem. Ja. Ek moet maar weer, hy verdien. Ja, dis daar. Ek het vir Fokhof Prinsika as my nommer 2 tegnies. En my nommer 3, iemand nog genoem en ek is doodseker dis in almal se top 2. Kan ek dit maar noem? Gooi. Ek is doodseker dit is meneer Dani en Albert in Moskou en al die Ali Albert. Al die troepe, dis Spoegwolf. Korrekto. Hy's daarso by my daar in die top 2. Ja, ek meen jy kan nie. Ongelooflik. Ek kom hier van Stellenbosch af. Hulle is hier ingrained in die culture hier so. Ek is ook Ons het hom nou gesien in Vandag Checkers. gesien daar O, regtig? Ja. So sê Spoegwolf is regtig. Ek Ek sê dink- vir almal as jy nie 'n Spoegwolf fan is nie, kry jouself by 'n show en beleef net die energie, die absolute ekstase, die beleef die sweet van Spoegwolf se live shows. Okay, ek gaan nou self bemark hierso. Gaan asseblief op TikTok, gaan search die page @thisarnold en dan gaan kyk jy die video van Spoegwolf wat hulle Swift cover. Hulle doen nie rarig nie. Hulle doen nie rarig nie. Hulle doen nie rarig nie. Dis net 'n video wat so mense op hol gehad het. En is Ja. net toe die ultra lang en uitgekom het en anyway, dis chaotic. En ja, het al daar's 'n vergeet klein, van daai. daar's 'n minion in 'n geel hempie en 'n blou overall wat byna oor die barrier val. As iemand gewonder het hoe die stem agter of hoe die gesig agter hierdie stem lyk. Ek gaan ook verder uitbrei want dit is in elk geval my top 2 is Spoegwolf. Ek dink dit is well known by my vriende. Goeders weet dat ek 'n ongelooflike groot fan van Spoegwolf is. Ek dink die lirieke intrend dit is ongelooflik. Ek dink net Dis dit is dieper as net Skopskiet en Donder. Kou het ek nou aan 'n album. Maar ek dink dit is 'n ongelooflike diep band. Ek dink dit is daai vir
wintersmiddag op Stellenbosch terwyl dit Wat reën. is jy ooit Afrikaans as jy nog nie 'n spoegolfliedjie geluister het? Ek dink is baie van die bands of kunstenaars wat ons nou genoem het in die top 10 Ja. is so uniek tot Afrikaans. Maar kry jy party mense, ons het 'n vriendin in Thailand. Ek hoop sy luister. Wat ek dink nie noodwendig die mense is wat inclined is met al die alternatiewe. Mense sal nog Goed, saam sing as jy die liedjie hoor. Ek beloof jou. Alright, cool. So dit is in elk geval, dis in my top 2, nommer 1 op my lys, né? En dis vir Jan. Because of Jan that I can say this. Dit is Frans van Cooke. Ek dink Moenie myne vat nie. Kom maar gaan myne. Ek dink Frans van Cooke kan mens argue om te sê is die vader van Afrikaanse alternatiewe musiek. Okay, kan ons saam praat oor dit want dit is my top 1 ook. Nou kom ons praat saam, Juffrou Het jy Bester. al sy shows live gekyk? Ek was by Amfiart saam met jou in die reën. Nee, maar ook al die ander shows. Dit is op 'n ander level. Dis next level. Ek dink ook as mens gaan kyk na die lirieke omtrent dit, is dit ongelooflik. Ek was die eerste keer 16, nê? Nee? Toe het my ma gesê ek mag skelm gaan insneek by 'n bar, want toe het hy in die Parel opgetree toe ek 16 was. En ons het sy show gaan kyk by soos Papa's something in die Parel en ek was net soos dis my trouman, ek moet sy shows gaan kyk vandag en want ook ek nog altyd probeer om sy shows te Dit is gaan kyk. ongelooflik. Hy is Van Cooke. amazing. So François, Franny. Franny, ons almal se beste. Hy's weg dink. Ek het favorite song van julle Okay, van hy Cooke het nou song. sy top 3 gegee hierso. So ons moet okay. Ek het basies my nommer 1 From obviously so 'n song wat 'n music video het op YouTube. Watch jou vier. Sop, ja. Ons mors hier. Daar's al light ons kort julle. Jankie mos wat drankie. So Arnold het vroeër 'n band gemention met die naam Contras. Hulle het 'n song vir die oomblik genaamd Mors jou drank. Gaan luister dit. Ja, dis Jankie. Dit is my liedjie. Daar's video. Oi. My Wel, maar wat ek favorite- wou sê, my favorite franchise show, favorite franchise song, want ons 'n music video daarvoor op YouTube begin van die einde. En jy feature aan. Maybe. Okay. Rosan jou nou vinnig. Sure. Quick Ek fire. weet nooit die liedjie nie, maar die mense se trop hier, die saamwerk wat klop hier. Dis Jack Sparrow. Dis Jack Sparrow, is nie van Jy wil Dis Jack en jy was dis die Annelie. vraagster. Peer Greef. Daar is die vraagster. Anders is dit die scope. Saam met Lara. Ooh, daai is 'n Ja. groot fan. Ek gaan die classic Dagdroom in Suburbia is net hierdie ja. Dit is mooi. absolute power banger. Ek weet dis dalk nie die interessantste antwoord nie. Daar's deep cuts, maar joh. Okay, maar as ek nou 'n true honest antwoord moet gee vir Fransja, gaan ek gaan vir die classic. Dat this now overplayed, but because the wrong people found the song. Maar vir die intensie daarvan en toe dit begin het, toe vind ek jou like Saam met Tannie die Karen. imagery en daai boodskap en alles wat hy oordra en wat hy vir sy vrou geskryf het is ja, iconic. Gaan luister Verlore van Frans van Cooke. Dit is next level. Ek stoot seker jy het nog nie na dit gaan luister nie, Rosan. Gaan luister na Verlore van Frans van Cooke. Okay. Okay. En dit is dan nou ons sorry, Arnold. Ek het nog 'n nommer 1 hoor. Gooi. Gooi hom. Jy het nommer 1, ek het ook nog nie my nommer. Ek het nog nie my nee. top 3 gegee nie. You springt over the bunkie, go and Ek gooi het- jou drunkie. Ek het geen twyfel toe daar vir my gesê was ek is deel van hierdie onderwerp. Ek het altyd dieselfde antwoord. Yep. Vir wie ek dink die beste Afrikaanse alternatiewe kunstenaar is wat die land al ooit gesien het. Yep. Ek dink nog nie daar was nog kompetisie vir hierdie act. Yep. Foto na dans. As jy nie foto na dans ken nie, o my liewe genade. Ek is nogal saam met jou, weet van fucking Iconic. tasties. Ja, Nee. Was nee, jy saam, nee, was jy nee. saam Ja, op hy is nou verskillende goed. Nee, foto na dans. Hulle was nie daar nie. Maar die ding is, kan ons gaan Die hulle tag vloed, die hier album, ook. die vloed. Yes, maar ons gaan vir Kan foto julle na terugkom? dans tag en ons is Asseblief, ek Julle het 'n venue. getease. Ja, hulle het Ek het 'n getease. venue vir julle. Arnold het vir julle multiple venues. Ek kan vir julle graag in Nederland ook organiseer as jy daar op die straat wil kom staan, maar asseblief, want foto nou dans het nou al 'n paar keer Ja, dis getease, aspres. tease. En dan gebeur daar niks. Okay. Aspres. Ek gaan top 3, het ons nog nie oor gepraat het nie en dit is bietjie meer aan die ander kant. Ja, top 3, dit is baie moeilik. Okay. Top 3 wil ek eerstens invoeg daar my favorite wat baie na in my hart is FL. FL was a one EP, one album act. Dis hulle het 21 songs uitgebring. Dis net al 21 songs. Dis al baie kak en drama in die band. Iemand from what we've heard was al baie drama. En dis net soos the band does not exist en ons al multiple kere gesê there's no chance of a reunion en dit breek my hart, maar FL vir my ek dink dit het op 'n regte tyd in my lewe
het dit ingekom en ek sal, FL is my iconic. Dan saam met dit wil ek enetjie ingooi wat mense geneig is om van te vergeet, want ek weet nie of hy heeltemal as Afrikaans stel nie, is stukkie Jack's Panic. Oh my Tel hy as word. Afrikaans? Hy is nie Afrikaans nie, maar wanneer laaste Maar okay, dan sê ek, maar ek voel daar was 'n Dinosaur was stukkie. iconic. Daar was iewers 'n Jack's Panic wat was die music video in die psychiatric ward wat hy verlief is op die verpleegster Ja, en dan was Will Mono. Dit was Will Will Mono, Jy okay, I ken take it back. Sorry, Will Mono nie Jack's Panic nie, maar daai spesifieke jy ken Die ou wat my actually in my video speel met die Jy krulkop. ken- is Hy's in Kaapstad, hy bestuur 10,000 bands in Kaapstad doen events vir die psych scene. Oh my word, it's so cool. Okay, and then number one, the one I always come back to, Valiant Swart. Oh, die Mystic Boer. Die Mystic Boer, want vir my met 'n stukkie Valiant Swart, my eerste introduction tot hom was Sang vir Katrein, daai het op SABC 2. Yes. Maar jy het die pop bangers gehad van Dit is van haar die baie mooi maar jy het daai iconic sonvanger en ek wil dit baie vinnig die storie vertel is ek was 2016 eerste jaar op Stellenbosch en Valiant Swart en Koos Kombuis speel 'n aandklasse show en ek bring my Koos Kombuis digbundel saam en 'n stuk papier en 'n pen en ek vra vir Valiant Swart sal hy asseblief vir my 'n son teken want ek wil 'n son tattoo kry. Ek hoor 'n son. Nee, 'n son nee, sunshine. En sorry oom Valiant. Hy was 'n bietjie gekuier geweest en hy kom net na my en hy sê soos asseblief vir alles wat mooi en goed is in hierdie wêreld, moenie hierdie permanent op jou liggaam kry nie. En ek was soos okay, Valiant, ek sal nie daai tattoo kry nie. So ja, Valiant Swart is vir my Jacaranda top een. strate. Jy gaan nou baie randoms kan jy uit edit as ons moet. Was daai in 'n aandklas gewees? Ja. Ek het 'n baie fun storie. Hy het in aandklas opgetree die aand toe die COVID beperkings gelig was vir ons kon toe weer alkohol en drank koop. Yes. Ek het buitekant gesit en gecheer. Toe kom maar 'n tannie van binne af en sê, "Kan julle kinders asseblief stil bly die orkes? Ons kyk die konsert." Ons kyk die konsert. Ek onthou dit, so die show wat ek gehad het was 2016 en ek onthou ek was saam met jou by daai show gewees en klop van ons vriende was almal hier en ek onthou ons het gesit en gesels en mense het ons stil gemaak. Ja. Ons kyk die konsert. Ons kan nie die orkes hoor En nie. meanwhile sê Valiant ouer van ons mense dit self geniet. Ja, en ons sing en dit was nie eens hard, ons het net saam geklap met sy draad te veel eyeshadow, maar ja. Valiant Swart met dit al sy songs actually Valiant Swart een wat my nou dis al van die ons op die house en dalk my introduction vir ons volgende episode Jeffrey is ek wat nou binnekort oor see gaan en ek verruil na die Kaapse berge vir Nederlandse kanale. Tulpa. En nee, Valiant Swart het 'n beautiful liedjie 1000 Mile Blues en ja, as die 1000 Mile Blues my vang wat vir my ja, is beautiful daar nog altyd in my lewe vir elke situasie. Soos party mense sê vir elke situasie is daar 'n Bybelversie en my lewe het ek al gevind vir elke situasie is daar so half en half 'n Valiant Swart song wat jy kan laat maak werk. Jy kan hom laat maak werk. Valiant. Luister, Rozaan, aan die pad van Mosselbaai, baie dankie. Arnold, heerlikheid. Man, jy het op kort kennisgewing ingestem. Maar shame die man het regtig nie 2 minute waarskuwing Ja, dit was ja, hy wou Saam met die kort, saam met die Great, kort. awesome. Was lekker om jou op Triple B te hê. Janke, awesome. Ba. Awesome, dankie dat jy was. Cheers guys. Dit was dan dit vir hierdie episode. Cue die outro liedjie. Cheers.